Petty False Frey het waar van Jesus gevraai. Dis sien sy hom en toe sê sy hy wil dorges in het en toe gooi hy haar om by drank. En nou um, hy die dan gaan hy kan um aan 'n mens se drome vir hulle vertel en hy weet wat dit beteken. Hallo, hallo, hallo julle. Baie welkom hier by Oom Skullie. Ons vertel vandag se so weer bietjie weer stories uit die storie ark. Sê vir ons. Storie ark. Tesakh. Nog 'n keer. Storie ark. Nou, sê dankie julle. Goed, en vandag se storie ark vertel ons die storie van Josef, kan julle onthou dat Josef al die pad daar ver in Egipte was? Onthou julle dit? Hy ja, het hom soontoe getrek, ja, met kamele het hy hom soontoe getrek, maar daarso toe hy daar aankom, toe kom hy by die groot man, sy naam was Potifar. Toe sê Potifar: "Bootie, jy gaan vir my werk. Wie van julle weet wat 'n bodyguard?" Weet julle wat 'n bodyguard? Weet jy, Marshall, wat is 'n bodyguard? Dis is iemand wat s'n behoed langs aan op 'n tank staan om die drywer binne-in te, te beskerm. Ja, die lêwyghters beskerm en hierdie was die paleise lêwyghters. So wat doen hulle? Hulle maak seker dat die farao en die prinses en almal wat daar is, hulle is baie veilig, nê. Nee. So dis wat hy toe moes gedoen het. En Josef het toe daar gewerk. Josef was alleen in Egipte, maar dink jyle God het hom vergeet? Nee. Ja. En Potifar het vir Josef gesê: "Josef, Ek vertrou jou so baie. Jy kan die hoof van hierdie hele huis word. Jy kan doen net wat jy wil, jy mag doen en sê vir mense net wat jy wil. So, dit was wonderlik en Josef was toe weer deur God beskerm. Maar het julle geweet Josef was 'n baie handsome man geweest. Wie van julle het al 'n handsome prins gesien? Het jy al? Ja, so was Josef baie handsome vir die tannies daar geweest en Potifar se vrou het verlief geraak op Josef sait boeie van Josef gou. En elke kort kort dan sê sy vir Josef: "Josef, wil jy nie vir my 'n paar swentjies gee nie?" Dan sê hy: "Nee, sis. Jy het mos 'n man. Ek kan nie ek kan nie vir jou swentjies gee nie." En dan loop hy weer weg. En rukkie later dan kom sy weer by hom. "Josef, wil jy nie my paar swentjies hierin?" Hy sê: "Nee, sis. Kan mos nie vir jou swentjies gee nie. Jy's Potifar se vrou en kyk hoe goed is hy vir my." Maar eendag Dit's daar niemand in die huis nie, net Josef en hierdie vrou. En weet julle wat doen sy toe? Sy gryp hom so aan die bors en sy plak so groot soen op hom. Mwah! En hy sê nee, los my. En hy ruk uit en toe vat sy sy jas yes, en sy het hom in haar hande en hy hardloop by die huis uit om net hom weg te kom. En wat doen sy toe? Sy kan nie vir mense sê Josef het weggehardloop omdat sy hom gesoen het nie. So sy moet maak asof hy asof haar vrou gesoen het. So wat doen sy toe terwyl sy het in die huis staan. Sy skree. Help! Skree sy by Josef, laat iemand net haar moet kom help en toe al die lêwigte daar inkom en vra, "Wat is fout? Wat is fout?" Toe sê sy, sy "Daai mislike man het my probeer soen." Was dit die waarheid? Nee. Nee, hy het hom probeer soen, maar almal glo toe haar en toe Potifar by die huis kom en hoor daai ou wou sy vrou soen. Dink jy hy was bly? Nee, hy was briesend. Hy wou ja so slaan. En hy vat Josef toe en wat doen hy? Hy gooi hom in die tronk. Wie van julle was al in die tronk? Dis nie lekker in die tronk nie. Dink julle dis warm en cosy daar? Nee, dis koud en aklig. Dit en daar sit Josef, maar dink julle in die tronk het God van Josef vergeet? Nee laat ek voel dan. Ja, jy's lekker warm. Jy's nie in die tronk nie. Jy's binne lekker vier. Nee. Maar Josef was in die koue tronk. Maar weet julle wat gebeur toe? Terwyl hy in die tronk was, toe besluit die Here, maar hy gaan vir Josef nog steeds help. En toe het die tronkbewakers Josef so baie vertrou dat hulle gesê het, Josef, ons vertrou jou ja dat jy ook na die mense kan kyk en oppas. Jy gaan die hoof van hierdie tronk word en daar's Josef toe dermie veilig. Maar hy kry toe unieke talente. Weet julle wat kon Josef gedoen het? As iemand 'n vreemde droom gehad het, kon hy verstaan wat dit beteken. En eendag, toe het daar twee mense in die tronk ingekom. Weet julle wie die twee mense was? Die bakker en die skinker. Die bakker en die skinker ja, en wat het hulle twee gehad? Wat het hulle twee gehad wat vreemd was? Hulle het twee drome gehad. Ja. Onthou jy hulle? Ja. En toe gaan hulle na Josef toe en sê, "Maar Josef, wat beteken hierdie vreemde drome?" En Josef sê, Hmm, sê eers 'n bietjie vir my wat het jy hulle gedroop? En die skinker. Weet jy hulle wat is 'n skinker? Ja. Dis iemand wat so groot beker hou en dan moet hy die wyn in die farao se glas gooi, nê? Nee, so hy gaan toe na Josef toe en hy sê maar ek het gedroom hierdie 3 druiwetrosse wat hy hang en ek het hulle uitgedruk en vir die farao gegee en hy drink toe daarvan. Wat beteken dit? Ek staan hier in die tronk. Toe sê Josef, skinker, dit beteken Oor 3 dae gaan jy uit die tronk uitgaan. Maar die ander, wat was sy naam gewees? Dit was nie Bakker, nê? Nee. Ek dink jy het ook gedroom. Hy het ook gedroom mm -hmm. het ook gehad, maar wat was sy droom? Dit was 'n bietjie anderste. Hy, hy het gedroom. Hy het 'n mandjies. Ja, en wat was in die mandjies? Ja, en wat het met die brood gebeur? Dis reg, hy voel sy die, die broodkrummels kom opeet en hy verstaan nie wat dit beteken nie. So, die bakker het gedroom dat hy hierdie mandjies het en hy die een op sy kop gedra met brood in die mandjies, maar toe kom die voeltjies en hulle eet al die brood uit die mandjie uit. Dink jy hulle hy was bly? Nee, maar hy verstaan nie wat hierdie droom beteken nie. En hy gaan toe na Josef en sê: "Josef, my help my, wat beteken hierdie droom?" En Josef sê: "Oom bakker, oor 3 dae gaan jy ook uit die tronk uitgehaal word." maar hy gaan nie weer ekeer die bakker wees nie want hy was stout geweest en toe kon die bakker toe hy uit die tronk gaan toe het hy dood gegaan toe kon hy nie weer die bakker gewees het nie maar Josef het vir die skinker gevra asseblief skinker jy weet nou ek kan luister na die drome en ek doen goeie goeders moenie van my vergeet die in die tronk nie en die skinker sê vir hom is reg Josef maar toe die skinker uit die tronk uitgaan toe vergeet hy van Josef maar dink julle God het van Josef vergeet Nee, God vergeet nooit van sy kinders nie, nê. Nee. Nou maatjies, volgende keer gaan ons 'n bietjie gesels oor wat met Josef toe verder in die tronk gebeur het. Kom ons sluit gou-gou ons oggies. Ek wil hê ons moet almal mooi saam bid. Ons God in die hemelse Vader, baie baie dankie dat ons soos Josef kan weet. Dit maak nie saak waar ons is nie of dit koud of warm is nie. Ons weet U sal nooit van ons vergeet nie en U sal altyd vir ons lief wees. Amen. Maakies, dankie dat julle vir oomskeilig geluister het. Ons sal volgende keer so 'n bietjie verder geskraal, hoor. Totsiens.